Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Hy het vir ons gesterf. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Romeine hoofstuk 5 vers 8. Daar is een groot sentrale waarheid wat altyd voor die oë gehou moet word in die ondersoek van die skrifte: Christus en hom as gekruisigde. Elke ander waarheid is belê met invloed en mag wat ooreenstem met sy verband met hierdie tema. Die siel wat deur sonde verlam is, kan slegs met lewe begaaf word deur die werk wat aan die kruis verrig is deur die outeur van ons verlossing. Toe Christus sy hoof gebuig en gesterf het, het hy die pilare van Satan se koninkryk saam met hom na die aarde gedra. Hy het Satan oorwin. Christus het hom aan die kruisiging onderwerp, alhoewel die hemelse leer hom kon verlos het. Die engele het saam met Christus gelei. God self is saam met Christus gekruisig, want Christus was een met die Vader. Diegene wat Christus verwerp, diegene wat nie hierdie man wil hê om oor hulle te heers nie, kies om homself onder die heerskappy van Satan te plaas, om sy werk as sy slawe te doen. Tog het Christus sy lewe op Golgotha vir hulle oorgegee. Hy wat vir die sondes van die wêreld gesterf het, sou die toegekende tyd in die graf bly. Hy was in daardie kliprige tronk as 'n gevangene van goddelike geregtigheid. Hy was verantwoordelik teenoor die regter van die heelal. Hy het die sondes van die wêreld gedra en slegs sy Vader kon hom vrylaat. Hy het homself met ons belange geïdentifiseer, sy bors ontbloot vir die doodskoot, die mens se skuld en die straf daarvan op hom geneem en namens die mens 'n volkomme offer aan God gebring. Kragtens hierdie versoening het hy die mag om aan die mens volmaakte geregtigheid en volle verlossing te bied. Elkeen wat in hom as 'n persoonlike verlosser glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe hê. Die prys van die mens se verlossing is betaal, en alles wat hy het en is, moet besprinkel word met die bloed van Christus, toegewy aan God, want dit behoort aan hom.